Op 30 Junie vanjaar is die agbare Helen Zille, premier van die Wes-Kaap, deur Finesse tydskrifleesers as inspirerende vrou van 2011 aangewys. Hierdie was die voorblad fotosessie daarvoor. Daar is geen twyfel nie dat Helen Zille vir ons almal dien as 'n voorbeeld van 'n vrou wat haar man kan staan. En ek moet wieg, ek was lanklaas so opgewonde om iemand te ontmoet. Volgens die tydskrif gaan dit oor vroue wat in die vermaaklikheid en besigheidsbedryf 'n positiewe verskil maak deur prestasies, integriteit en deursettingsvermoë. En sê hulle, Helen is 'n vrou wat haar tekortkominge ken, weet waar haar krag lê en dit haar lewenstaak maak om deur haar werk en volgehoue toewyding ander mense se lewens op vele gebiede te verbeter. Helen, ek moet sê, jy lyk pragtig. Baie dankie, ek voel pragtig, maar ek kan nie elke dag so rondloop nie, maar dit is mooi. Jy is 'n inspirasie vir soveel vroue landwyd. Hoekom dink jy is dit so? Ek weet ook nie hoekom nie, as dit so is. Maar ek het nooit gemik om uit te kom waar ek nou is nie. Ek doen net die goed wat vir my baie beteken. Ek moet 'n doel in die lewe hê. En van tamelijk jonk af, kleins af, was my doel in die lewe om seker te maak dat hierdie demokrasie eendag kan werk. En in hoërskool het ek vir daardie doelwit gewerk, op universiteit, as joernalis, en daarna as ma van my kinders by hulle skool. En een ding na die ander het my tot 'n nuwe deur gelei. En op elke stadium van my lewe het ek die goed gedoen wat vir my lewe betekenis gee en vir die toekoms ook betekenis gee vir my kinders wat in Suid-Afrika sal bly, sal aanbly en 'n bydra maak. So al daardie goed gee vir my betekenis en dis wat ek sal sê vir elke vrou. Doen wat jou lewe iets werd maak vir jou. Baie dankie. Kom ons los vir Helen om klaar te maak. Gelukkig het sy ons genooi om môre verder te gesels. As premier van die Wes-Kaap woon Helen en haar man Johan Maree in die historiese Leeuwenhof in Kaapstad. Die stuk grond is bok in die kompanietuin en is in 1693 deur Simon van der Stel aan ene Guillaume Heems oorgeteken. Omdat dit naby aan Leeuwkop is, het hy dit Leeuwenhof gedoop en dit as varsprodukte plaas bedryf. In 1936 het die provinsiale regering van die Kaap dit gekoop en sedertdien is dit 'n amptelike woning. Helen, dis seker 'n groot eer en 'n verantwoordelikheid om in hierdie huis te woon. Dis 'n baie groot verantwoordelikheid, want daar is meubelstukke hier wat van vorige eeue dateer. Daar is onvervangbare meubelstukke hierso. Ons wou eersens nie hier kom bly nie. Ons wou in ons eie huis bly waar ons al 29 jaar omtrent gebly het en waar ons baie gemaklik is. Maar toe die sekuriteit daar intrek, was dit heeltemal te klein vir almal. So ons het besluit om wel hierna toe te trek. Is daar 'n spesifieke antieke stuk of area in die huis wat jou gunsteling is? Wel, die area in die huis wat my gunsteling is, is 'n area wat die voormalige administrateur Kobus Meyring my van vertel het. Hy het vir my gesê dat president Mandela sy eerste kabinet saamgestel het van die kamer hierbo, wat die Madiba-kamer genoem is. Mandela het ook in daardie bed geslaap en as my ma nou afgekom het om ons te besoek hier, het sy altyd in Mandela se bed geslaap. Dit het sy baie van gehou. Wanneer mens nalees oor Helen, kry jy die volgende. As voormalige joernalis en anti-apartheidsaktivis het sy die waarheid omtrent Steve Biko se dood blootgelê. Later as burgemeester van Kaapstad van 2006 tot 2009 het sy haar beaarbei om misdaad, welmisbruik en werkloosheid te verminder en word in 2008 uit 820 kandidate as wêreldburgemeester bekroon. Helen se man Johan is 'n emeritus professor in sosiologie. Dis my man Johan Wiki, dis Wiki van Parcelle Johan en Johan vors die geskiedenis van hierdie huis na. Hy kan vir jou alles vertel oor sulke kassies. Toe ek hier eerste keer hier kom, toe vertel hulle vir my dit het met Van Riebeeck op die dromedaris saamgekom. En hy het dit gebruik as sy finanskassie, dat hy al sy geld hierin gestoor het. Dit het nou ook baie mooi laaie en so aan. Maar toe vind ek uit, in grote skuur is daar precies dieselfde kassie. En dit was 'n mediese kas, wat wel in Holland gemaak is. En daardie een in grote skuur, wat net soos hierdie een lyk, is 'n 18de eeuwse kassie. En as 'n mens meer noukeurig kyk, dan kan jy ook hier so Latynse name wat voorgee dat dit medisyne is wat hierin gehou is. So ek dink dit is eintlik 'n kassie wat in Nederland gemaak is wat gebruik is vir rolstoeleindes, maar dat dan mediese goed in bewaar is eerder as geld.
Johan, hoeveel skat jy is die kus werd? Ek dink is van onskatbare waarde. Ja, dit kan definitief nie vervang word nie. Ek is net bly ons het nie kinders in hierdie huis groot gemaak nie, dis al. Johan en Helen het 2 seuns. Paul, wat in 84 gebore is, en Thomas, wat 5 jaar jonger is. Paul is 'n wiskundeonderwyser, terwyl Thomas journalistiek swat. Vicky wou graag Helen se werksplek sien. Ek moet wieg, ek het 'n netjieser lesenaar verwag. Nee, as jy netjies in jou kop is, maak die lesenaar nie eintlik saak nie. Dis al my werkstukke wat hier is, alles wat ek benodig. Die grondwet, die dagboeke, alles wat ek benodig. En dan dikwels is daar 'n klomp koerante hier ook terwyl ek lees en werk. Hoe lyk 'n tipiese dag in die lewe van die premier van die Wes-Kaap? Die mooie ding is dat daar nie 'n tipiese dag is nie. Dis wat ek van hou. So ek staan gewoonlik tamelik vroeg op. En ek het 'n fantastiese warm japon wat my ma my gegee het, want sy weet ek staan baie vroeg in die oggende op en sy het gesê sy het geleë in die bed en worry oor my. So sy het my hierdie fantastiese japon gekoop en ek sit hier in daardie japon met 'n koppie tee en dan gaan ek my e-poste deurskryf en dan 'n artikel of 'n toespraak en hier werk ek in hierdie klein plekkie. Ek sien jy bring jouself ook met sentimentele goedjies. Sal jy vir my 'n paar uitwys? Absoluut. Ek meen dis die goed wat vir my baie beteken. Hier is 'n paar tekeninge van myself en ek hou nie om daarvan om tekeninge van myself op te sit nie, maar hier is kosbaar. Dis die kinders van die Karel Du Toit sentrum wat my, elkeen van hulle wat my geskilder het en ek dink die ooreenkoms is baie baie goed, maar dit beteken so baie vir my dat hierdie kindertjies die moeite gedoen het om hierdie pragtige pragtige prentjie vir my te skilder. Ek is baie baie lief vir hierdie ding. Ek weet nie so mooi van die rooie nie. Nee, ek moes of baie kwaad gewees het of baie skaam gewees het hierdie dag. Maar hierdie mannetjie het my heupe baie reg geskilder. En hierdie lyk pragtig. Ek hoop dit lyk so. Wel, dis van die baie geskenkies wat ek as premier ontvang het wat vir my baie kosbaar is. So ek sit baie van hulle hier. Daai hart lyk nie vir my baie Leonov-styl nie. Hierdie hart het my man gekoop vir Moedersdag. Ek was weg gewees en toe ek instap hier, sien ek vir die eerste keer hierdie pink hart wat nou van die lug hang. En ek het net gelag want dit is 'n tipiese gebaar van my man. En ek hou geweldig baie van hom en hy sal hier hang tot tyd en wyl ons uit Leeuwenhof is. Helen sê die hardste wat sy ooit gewerk het, was toe sy een kind gehad het, haar tweede verwag het en terselfdertyd 'n besigheid begin het. Vandag het sy ondersteunende personeel wat die alledaagse vir haar behartig. Dis die kombuis, Vicky, en hier's die drie dames wat hierdie plek so wonderlik vir ons maak. Dis Nelly, dis Anna, dis Rachel en dis Vicky. So sê my, gee die premier julle moeilikheid? Nee. Ek kan nie jou sê, hulle is wonderlike mense. On tops. Die beste. Wat moet hulle nou antwoord? Hulle het my nuwe doopnaam gegee. Nelly veral, sy sê vir my premiertjie en vir my man profie. So dis profie en premiertjie wat eintlik hier bly. Nelly het my op 'n kol gesê as ek nie meer vir profie wil hê nie, sal sy ontvat. Leeuwenhof is in 2 dele verdeel. Die onderste verdieping is die geskiedkundige gedeelte waar Helen ook werk, terwyl die boonste verdieping hulle privaat woning is. Behalwe Engels en Afrikaans is Helen ook Xhosa en Duits magtig. Haar ouers was Duitsers wat in die 1930s uit Duitsland gevlug het omdat van haar grootouers Jode was. Sy het in Johannesburg grootgeword en 'n BA graad aan die Universiteit van die Witwatersrand verwerf. So weetie, die meeste van die goed was nog altyd hier, maar ons het 'n paar persoonlike dinge in hierdie huis ingebring. En dit was van ons kosbaarste goedjies wat ons in ons huis in Rosebank gehad het. Dis 'n bordjie wat my seentjie Thomas toe hy nog in kleuterskool was vir my geteken het. En dis nou ek buite ons huis met ons tuin rondom in die son wat so mooi skyn. En ek het dit met die hand ingedra die eerste dag toe ons hier ingekom het en daar was 'n lekker plek om dit hier op te hang. Nou hang dit hier tussen die meesters. Ja, absoluut. Dit is vir my baie kosbaar. Hy was so trots as toe hy huis toe gekom het met hierdie bordjie vir my. In die 80's was Helen betrokke by die Black Sash beweging en is hulle huis as skuiling vir politieke aktiviste gebruik. Soveel so dat sy in die 2-jarige Thomas 'n ruk moes wegkruip. Helen, jy het al genoem, 'n krisis is nie vir jou 'n krisis tensy dit jou familie raak nie. Wat bedoel jy daarmee? Wel, ek het oor die jare geleer om baie druk op myself te vat en dit eintlik nie ernstig op te neem nie, want ek weet druk gaan verby en elke krisis het 'n oplossing en gaan verby. Maar as jy 'n ma is, sê hulle dat jy net so gelukkig is as jou ongelukkigste kind.
En as dit swaar gaan met enig een van my kinders, kry ek dalk swaarder. So, dis vir my 'n krisis as hulle 'n krisis in die gesig staar. Maar enige krisis wat my te beurt val, kan ek hanteer. Mense met jou tipe drukskedule sukkel soms om 'n balans te vind tussen familie en werk. Hoe kry jy dit reg? Ek moet baie eerlik wees, ek kry dikwels die balans nie reg nie. En ek kan selfs nie eintlik van balans praat nie. Ek neem my verantwoordelikhede baie ernstig op en veral hoop ek my verantwoordelikhede eens my familie. So hulle het altyd geweet, as hulle my nodig het, is ek daar vir hulle. Ek het afsprake gekanselleer, ek het daar afgeneem omdat hulle my nodig gehad het. Maar my tyd word verdeel tussen my verantwoordelikhede. Ons het vroeër gesels oor die feit dat jy so groot inspirasie is vir baie vroue. Maar watter vroue inspireer jou? Wel, ek het baie geleenthede in my lewe gehad en ek het van hulle gebruik gemaak. Maar mense wat my regtig inspireer, is mense veral vroue wat baie min geleenthede gehad het en daarvan gebruik gemaak het. Ek dink byvoorbeeld aan my suster wat doof is en dan uit die aard van die saak baie minder geleenthede gehad het as ek self, maar nooit daaroor gekla het nie. Nooit haarself as 'n slagoffer gesien nie en altyd bygedra het en 'n verskil probeer maak het aan ander mense se lewens. En dit het my geweldig geïnspireer. Daar's miljoene vroue wie se mans of die vaders van hulle kinders nie na hulle kinders kyk nie. En hierdie vroue met omtrent geen geleerdheid hoegenaamd nie, min geleenthede, maak iets van hulle lewe en is goeie maas. Dit is 'n ongelooflike bydra aan ons samelewing en daardie soort mense inspireer vir my. Helen lyk altyd mooi, maar sê dat klere vir haar onbelangrik is en dat sy dit los vir diegene wat haar raad gee. Baie dankie, dit was heerlik om by jou te kuier vandag. Dit was fantasties om jou hier te kon gehad het en vir jou al my kosbare dinge te kon gewys het. En baie dankie dat jy die moeite gedoen het. Maar tyd loop nou uit, ek moet regtig nou gaan werk. Wanneer sy nie werk nie, lees sy graag nie fiksie en sê veral autobiografieë gryp haar aan. Verder bestee sy tyd met haar gesin. Kyk, na net 'n paar ure na geselskap, is dit weer vir my opnet duidelik waarom Helen Zille aangewys is as inspirerende vrou van die jaar. En ek moet sê, dit was vir my 'n reuse voorreg om haar te kon ontmoet. Klein van postuur, groot van hart en so kragtig soos 'n strydhos. Dis die mens en vrou Helen Zille, aan wie ons vandag 'n klein bietjie nader beweeg het. Pasala sê, baie dankie dat sy saam met ons gekuier het.